Ons is in Efesiërs en ons is bezig met Efesiërs 5, die laatste deel van Efesiërs 5 en die begin van Efesiërs 6. Die tekst loopt so boor die 2. En Paulus is bezig om ons hier in die werkelijkheid van een praktische leven in Christus in te sleep, nadat hy nou vir ons alles vertel het, soos wat ons dier die boek van Efesiërs gekom het, die geestelike seëninge, die werk van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die beginsels wat dit in ons levens inbring, hoe ons gered is, ons is na by God, ons is meer ver van God, ons is levend, ons is meer dood nie, en die manier waarop Christus vir ons gawes gegee het, deurdat ons een reeks van idees het wat ons kan gebruik wanneer ons geloof gaan uitleef in ons verhoudings waarmee ons bezig is. En nou het Paulus ons so, ons het begin met dit, hoe Paulus ons insleep in hierdie praktiese lewe in. En hy gebruik vir hierdie verhoudings, om het vir ons voor te stel, gebruik vir ons die huishouding, as die basis daarvoor. En dit sien ons dan in hoofstuk 5 vanaf vers 21, tot aan hoofstuk 6 vers 9. Efesiërs 5 vers 21 tot 6 vers 9. Julle kan julle Bybel so lank daar open. Ons gaan dit nie nou lees nie, ons gaan dit hier in die middel van die preek, gaan ons dit stap vir stap rustig deurwerk. Saam met dit deur lees. Dit gaan ook op ons screen daar wees, so julle kan dit dop hou. Hoekom gebruik Paulus dan die huishouding hiervoor? Die rede is dat hier het jy te doen met jou naaste verhoudings. Daar is nie nader verhoudings as wat jy tussen man en vrou kry, tussen ouers en kinders kry. En vir hulle was dit ook gewees tussen die eienaar en die slaaf wat hulle gehad het nie. Die slaaf was deel van die huishouding. Dit was soos 'n kind in die huishouding gewees. Dit is waar jy die meeste blootgestel is en die minste kan wegsteek. Want die mense ken jou. Hulle weet wie jy is. En daarom sien ons drie stelle verhoudings wat Paulus hier vir ons voorstel in hierdie stuk. Eerstens tussen vrou en man en dan ook tussen kinders en ouers en dan laastens tussen slawe en eienaars. Nou, ek hoop jy dat die orde gehoor van hoe Paulus elke verhouding vir ons beskryf. Hy begin met vrou en man, kind en ouer, slaaf en eienaar. En dit is 'n baie doelbewuste manier waarop dit stel. Vir ons in ons natuurlike element sou ons gesê man en vrou, ouer en kind, baas en slaaf. Dis hoe ons ingestel is, want ons is self gesentreerd. En Paulus sê, ek gaan het vir jou omdraai. Die een wat in jou samenleving die minste achting kry, sit ek eerste. Ek draai hierdie kulturele beskouwings op hulle kop, want Christus draai dit op sy kop. Die werk van Christus draai hierdie verhoudingsbalanse wat ons in ons samenleving het, heeltemal op sy kop. En dit maak jou doelbewus bewus daarvan, dat jy nou mooi moet oplet, waar pas jy in? So, miskien moet ons dan ook hierdie kwalifikasie eers inbring. Ons het nie meer slawe nie.
En Paulus regverdig nie die praktijk van uitbuit of slavernij nie. Hy doen het glad nie. Maar dit was wat op daai stadium in die samenleving gebeur. So hoe sien ons hierdie deel tussen slaaf en eienaar vandag? Kan ons sê, dit, ons plaas dit in werknemer, werkgever rolle? Wat, soos wat ons het voorstel? Ek denk toch so. Maar daar is een dynamica hier wat verwacht word, wat ek en jy moet raak sien. Wat dieper insig is in hoe ons ander mense beskou. Ons dink elkeen ons is die baas in die verhouding. Ons is die senior in die verhouding. Miskien moet ons eerder daarna kyk waar ons in ons directe gemeenskap en ons directe verhoudings inpas en hoe ons gesag hanteer. Gesag wat oor ons is en gesag wat ons verantwoordelik voor is. Ek wil vanoggend twee lyne deur die teks volg wat ek dink Paulus se werklike doelwit is. Ons het laas keer gekyk na die man en vrou verhouding en ons het nogal in diepte daarna gaan kyk oor die houdings wat daaruit voortvloei as ons dit onder die lig van Christus plaas. En ons kyk na die beginsel van wees ondergeskik aan mekaar. En Jesus se opofferende werk in die proces wat ons kan navolg. Ons wil vandag na twee lyne kyk wat deur die hele teks gaan. En die eerste ene van dit is die waarde wat die houding van ondergeskik aan mekaar wees vir jou en vir my in ons verhoudings kan hê. Wat 'n waarde bring dit in ons verhoudings in. En dan tweedens, die waarde van Jesus' voorbeeld, want hy die perfekte voorbeeld daarvan gestel, van ondergeskik wees in ons verhoudings. Hy het vir ons die perfekte voorbeeld daarvan gestel. En wat 'n waarde bring dit vir ons in ons gesprek in? Want ons het gesê, dit is deur die hele stuk verweef, oorals. Laas keer het ons dit so uitgehaal. En ons gaan vandag een bietjie meer in detail daarna kyk. So wat 'n waarde het 'n houding van ondergeskik aan mekaar wees vir jou en vir my in ons verhoudings? En die basis hiervan gaan ons terug na vers 21 toe. Ons het nou al vers 21 stikkend getrap, maar ons het so nodig om te verstaan wat vers 21 vir ons sê. Wees onderdanig of ondergeskik aan mekaar uit ontzag vir Christus. Nie uit ontzag vir mekaar nie, uit ontzag vir Christus. Dis jou reddingswerk, dis jou redder wat jy in ag neem as jy onder die gesag van iemand anders te gaan staan. As jy ondergeskik is in die persoon. En hierdie vereiste van ondergeskik lei die idees wat vooraf geloop het en wat direk aan vers 21 vasgeheg is, het ons gesê, jy kan nie die twee van mekaar skei nie, wat ons gesien het in hoofstuk 5 vers 6 tot 20, jy moet onder die lig van Christus wees. Jy moet jou nie laat mislei deur vals houdings in jou verhoudings nie. En jy moet doelbewus oplet wat in jou verhoudings aangaan onder die lig met die werk van die Heilige Gees in jou. Moet jy doelbewus wees. Jy moet nie soos 'n dronkaard wees, het die vers gesê, moet nie dronk word van wyn nie, en dit beteken nie, Paulus het nie daar gepraat oor nie gaan drink en dan, nee. Dis 'n losdinkproses wat daar vasgevat word en Paulus sê, moet nie so wees nie man, moet nie so wees as 'n ou wat dronk is nie. Hy dink nie reg het nie. Jy, as 'n Christen,
moet regheid dink, jy moet oplet onder die werk van die Heilige Gees. En Paulus' insig is hier, dat jy kan slegs hierdie type van bewus wees, hierdie oplettendheid hê en ontwikkel, as jy 'n houding van ondergeskik aan mekaar het. As jy nie daai houding het nie, verloor jy die vermoë. En hoe kry ondergeskik dan nou hierdie effek? Wat is die rede hoekom dit so is? Dit haal jou oë van jouself af, dis die groot rede. Want jy buig voor die ander persoon. Jy het respek. Jy van nature erken net jouself die hele tyd. En as jy ondergeskik aan mekaar is, haal jy jou oë van jouself af. En dit help jou om te sien hoe jy deelneem aan die probleme wat in jou verhoudings voorkom, wat jy self skep. En jy sien God se insig in wat werklik aangaan deur die Heilige Gees, want jy die bril van selfhandhawing afgehaal. En so kan jy dan kom en jy kan met 'n ondergeskiktheid ondersteuning gee en leiding gee, het ons gesê. In daai situasie, in daai verhouding, met Jesus se waarheid as jou basis, nie meer jou eie valshede wat jy vir jouself opgestel het en wat jouself mislei nie. Jy het dit een kant toe geskuif. Jy sien Christus se waarhede in die situasie raak. En daarom is Jesus die beste voorbeeld hiervan. Ons is nou by punt 2. Ons is die beste voorbeeld hiervan wat ons kan kry, vind ons in Jesus se lewe op aarde. Eintlik in sy volle bestaan. In Matteus 20 vers 28 sê Jesus dan ook self, so is dit met die seun van die mens, dan bedoel hy met homself. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Hoe ver? En sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Dit is hoe ver Christus kom dien. Dis hoe ondergeskik hy homself stel. Paulus weef hierdie houding van Jesus as 'n voorbeeld van ondergeskik wees deur ons hele reeks verhoudinge waarmee ons besig is. En nou wil ek hê julle moet oplet in die Bybel. In die teks wat ons voor ons het vanaf vers 22 af. Vers 22 en 23 sê, vrouwe, wees onderdanig aan julle mans, soos aan die Here, omdat die man die hoof is van die vrou, soos Christus ook die hoof is van die kerk. Hy is die verlosser van die liggaam. Hoe sien jy Jesus in daai teks? In hierdie eerste verhouding, plaas Jesus homself as die dienaar van die Vader deur die kerk se verlosser te word. En dit is in die verhouding tussen vrou en man die voorbeeld. En as jy nou vers 24-25, maar soos die kerk onderdanig is aan Christus, so ook moet die vroue in alle opsigte aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vroue lief hê, soos ook Christus die kerk lief gehad het en homself ter wille van haar oorgegee het. In vers 25 sien ons, hy stel homself ondergeskik
aan jou en mij. En hij dien ons tot die redding wat voor ons beschikbaar wordt. Hij veroorzaakt dit, hij maakt dit moeilijk. Door homself ter wille van ons op te offer. Vers 26. Zodat hij haar kon heilig, doordat hij haar gereinigd heeft met die was van water en die woord. Jezus' onderdanigheid heilig die kerk. Heilig jou en mij. En maak die kerk zuiver of skoon van al die gemors in ons levens. Deur sy eie woorde van waarheid wat hij aan ons gee. En hij lei ons daarmee. Hij neemt die initiatief en hij lei ons. Vers 27. Dit het hy gedoen, zodat hij voor homself die kerk in heerlijkheid daar kan stel, sonder vlek of rimpel of enig iets dergelijk, heilig en sonder smet. Hy stel die kerk daar. Hy doen al die goed. Hy gee homself ter wille van haar. Hij heilig haar en hij reinig haar met die water en die woord. En hij doet dit zodat hij dit haar daar kan stel vir hom. Hij dien haar zodat hij haar daar kan stel vir hom. Hij neemt die initiatief zodat hij zijn wil vir die kerk volledig kan uitvoeren. En hy in volledige eenheid met haar kan wees. Dis wat Jezus doen. En hierdie eenheid strek so ver, volgens vers 31 en 32, dat het is soos die van die perfecte eerste huwelik wat God ingestel het in Genesis. Dit is in Adam en Eva. Dis hoe dit lyk. Ons is immers lede van sy lichaam, vers 30. Om hierdie rede sal een man sy vader en sy moeder verlaat en hom aan sy vrou verbind en hulle twee sal een wees en hulle direk uit Genesis uit eerste twee hoofstukke. Hierdie geheimenis is groot, sê Paulus. Ek sê dit met verwysing na Christus en die kerk. Dis hoe dit lyk. Dis perfek. En Christus se werk vir ons is perfek. Hy dien ons daardeur. Ons kyk na hoofstuk 6 toe, eerste 4 verse. Kinders, nou moet julle mooi luister, want hierdie is vir julle, hoor. Julle moet nou skryf. Hoofstuk 6 vers 1 tot 4 sê: Kinders, wees in die Here aan julle ouers gehoorsaam, want dit is hoe dit hoort. Eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod en 'n belofte, met 'n belofte. God stel nie net vir julle 'n opdrag op nie, as kinders nie. Hy geef julle sommer nog 'n belofte ook. Hy beloof iets. Kom ons luister wat hy sê. Sodat dit met jou goed mag gaan en jy 'n lang lewe op aarde mag hê. Dis wat hy beloof. Ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. En vaders, nee, kom ons hou eers die vaders uit. Dis nou eers kinders se beurt. Hy is die seun wat rus op die wat as kinders
soos hy aan sy vader gehoorsaam was, so ook aan hulle ouers gehoorsaam is en hulle eer. Dis wat hy gee. Hy is die voorbeeld vir die kinders, die kleinstes, die laagstes in ons samenleving, kan ons amper sê. Een kind moet gehoor word en nie gesien word nie, of gesien word en nie gehoor word, is die gesegde. Maar Jesus is die voorbeeld vir die laagstes in ons samenleving, die kinders, vir onderdanigheid. Soos wat hy onderdanig aan sy pa was en sy pa se wil, perfect uitgevoer. Maar ouers, hy praat onmiddellik en hy sê vers 4, vaders, moet nie julle kinders uittart nie, maar voed hulle op deur die dissipline en teregwysing van die Here. Sy waarhede, ouers, wat jy jou kind kan leer, haal die angel van frustratie uit jou verhouding met jou kind uit, sodat jou kind 'n stabiele lewe kan lewe en kan sien hoe groot die seën van redding van Christus is in jou lewe. Wees 'n seën aan jou kind deur self ondergeskik te stel in die verhouding. Dan die derde verhouding. Vers 5 tot 9 van hoofstuk 6. Slawe, wees met vrees en bewing aan julle eienaars gehoorsaam. Met opregte harte, soos aan Christus, nie met lippediens om mense se gunst te wen nie, maar as slawe van Christus wat die wil van God van harte doen, terwyl julle met blymoedigheid julle diens verrig, soos vir die Here en nie vir mense nie. As jy onder gesag staan, is dit Christus se voorbeeld van ondergeskiktheid, wat jou weglei van vals, vleiende lippediens, terwyl jy nie wil doen wat regtelik van jou verwag word nie, om jou sin te verkry. Lei Christus jou na opregte, eerlike insette in die verhouding in, deur te dien en sodoende God se goeie werke te vervul in jou. God se goeie werke kom hier baie duidelik uit. Vers 8 sê vir ons dan, want julle weet dat elkeen, indien hy iets goeds doen, dit van die Here as loon sal terug ontvang, of hy 'n slaaf is, of 'n vryman. En dit is weer eens Jesus se ondergeskikte opoffering tot jou redding, wat deur God die Vader erken word, as Christus se hoogste eer, die feit dat hy hom ondergeskik gestel het aan die Vader tot die dood toe, is erken God die Vader as die grootste eer, en hy verhoog hom tot die hoogste naam bo alles, Filippense. Dit lei jou om te sien hoe die Vader jou sal beloon as jy ondergeskik is in 'n situasie waar uitbuiting baie maklik is. En soos jy sy goed voorbereide werke uitvoer, hy sal jou daarvoor beloon. Of 'n mens dit raak sien of nie, God sal. En dan vers 9, eienaars, tree net so op teenoor die slawe en staak julle dreigemente, omdat julle weet dat julle en hulle Here in die hemel is, en dat hy niemand volgens die uiterlike beoordeel nie. As jy in die gesag uitoefen posisie is, geld precies dieselfde vir jou. Jesus se gesag, wat ondergeskik aan sy Vader was,
neem jou vals motiewe weg en gun jou die geleentheid om te lei asof jy al klaar in die hemel is onder Godse gesag. Dis waar daar staan. Jy kan 'n leier wees deur onderdanig te wees. Dink jy net in wat sy effect dit sal hê as jy hierdie beginsels op jou verhoudings begin toepas. Dink net vir jouself vir 'n oomblik in daaroor. Maar ons, en Paulus weef dit ook so in. Hy sê dit hier regtig nie, maar ons, dit staan so geskryf vir ons. Ons rebelleer teenoor mekaar, as jy gaan kyk vers 22. Dit is wat die instruksie moet wees. Wees onderdanig, maar ons rebelleer. Ons start en frustreer mekaar. Vers 4. Ons is vals teenoor mekaar. Steek vir mekaar goed weg. Valshouding. Ach. Vers 6. En ons misbruik mekaar. Want ons is te trots. En ons dreig mekaar wanneer ons nie ons sin kry nie. Hoeveel keer het ek het nie al gedoen? Ja, maar jy sal. So kinders, hierdie is wat ons nie moet doen nie. Ons moet nie mekaar dreig nie. Ons moet nie mekaar misbruik nie, sê Jesus. Ons moet nie vals wees teenoor mekaar nie. Ons moet nie goed wegsteek vir mekaar nie. En sê, jy is my vriend, maar eintlik is jy nie my vriend nie. Ons moet nie mekaar tart en mekaar frustreer nie. Ons moet nie teenoor ons ouers rebelleer nie. Kom ons sluit af met 'n voorbeeld. In hierdie week, teen donderdag, het ek die geleentheid gehad om hierdie in my lewe toe te pas. En so in onderdanigheid op te tree. En ek het die toets gedop. Flanktom, F, met 'n rooi sirkel. Ons maak ons meentuis op hierdie stadium reg. En donderdag kla die buurvrou venynig by Stefanie. Dit is net WhatsApp op WhatsApp en dit is net ja, dit en daar en die ander oor hoe die werkers se sogenaamde swak optrede en dat ons nie die reëls nakom nie en ja. En dit hou net aan. Dit is net WhatsApp op WhatsApp op WhatsApp en dit plaas natuurlik druk op verskeie verhoudings onmiddellik in die situasie. Daar is die verhouding tussen my en die bouer wat onder druk is. Daar is die verhouding tussen my en my buurvrou wat onder druk is. En daar is die druk op die verhouding tussen my en Stefanie. Want sy moet dit met my kommunikeer. En ek vererg my oor hierdie knaandheid en die vals inligting wat daarin is, want ek sien dit nou as vals inligting, want ek is nie bereid om die bril af te haal nie. Ek is nie bereid om ondergeskik te wees nie. En ek verloor my meer met Stefanie, wat het bloot maar net met my en die bouer moet communikeer, want dit is nou op die tafel erf, ons moet dit hanteer. En ek vererg my bloediglik. So ek rebelleer teen die buurvrou en teen Stefanie. Ek raak baie geïrriteerd met hulle en ek rebelleer teen hulle. Dit wat hulle met my probeer communikeer. Ek tart en ek frustreer Stefanie. Ek jak haar af. En ek is vals teenoor die bouer en teenoor my buurvrou en teenoor Stefanie. En ek misbruik my gesag. En ek sê dit, nonsens, sê die man,
ons doen het reg, daai type houding. En ek dreig my buurvrou en ek dreig Stefanie in die proces. Ek is nie ondergeskik in die verhoudings toe ek in die verhoudings ingegaan het op daai oomblik nie. En ek sondig. Ek doen sonde. As ek maar net in Jesus se voetspore gevolg het, deur myself ondergeskik te stel in elkeen van hierdie verhoudings, kon het so anders gewees het. So ek my buurvrou se pogings om gehoor te word, verstaan het. Ten spyte van die manipulasie tegnieke wat sy gebruik, en ek sou dit eerlik kon aanspreek, ek sou nie daardeur gemanipuleer gewees het nie. Ek sou haar manipulasie herken het en het gesien het as 'n poging om beheer oor my te hê, en ek sou daai effek kon op sy skei, want ek hoef nie gemanipuleer te wees nie, ek is in Christus, sonder om emosioneel daarop te reageer, om toe te laat dat dit my knoppies druk, en my reaksies bepaal. En ek sou haar kon dien deur eerlik te wees oor wat waar is en wat nie waar is nie. En so die inligting met haar kon deel, op 'n liefdevolle manier. Ek sou kon Stefanie se rol in hierdie proses reg sien. En met 'n oop gemoed met haar kon kommunikeer hieroor en ons kon dit uitsorteer. En dit kon 'n oop kanaal kon skep wat oplossings op die tafel bring in plaas van hy so wegstoot. Don't touch me. Ek sou kon oplet wat Stefanie met my en die bouer probeer kommunikeer. Deur die inligting wat sy gekry het. En van die bouer sou ek die druk kon afhaal deur eerlike leiding met insig en met waarde toevoeging tot sy proses. So dit van kon gee. Ek sou die druk van die situasie van my af en van Stefanie af en van die bouer af en van die buurvrou af kon afval. As ek het net reg gesien het, my trots laat staan het in myself ondergeskik gestel het. En ek sou eerlike leiding kon gee met insig en met waarde. Nou het ek weggestap daarvan af en ek het geen waarde toegevoeg nie. Ek het net allemaal ontstel. Ek nooi jou vanoggend uit. Stap saam met my oor hierdie brug van ondergeskik wees in ons verhoudings in. Leer jouself om dit te doen. Die voordele is geweldig. Is ongelooflik wat jy kan regkry daardeur. En die grootste daarvan is, jy is gehoorsaam aan jou vader, aan jou pa. Wat sy goeie werke vir jou beloof het, wat hy goed voorberei het vir jou, en wat hy op hierdie manier van ondergeskik wees vir jou moontlik maak. Dis die enigste manier waarop dit in jou lewe 'n realiteit gaan wees. Is as jy as ons ondergeskik aan mekaar is uit ons sag Christus.
Moenie my voorbeeld volg nie. Volg die voorbeeld van Christus. Kom ons bid saam. Here, dis die laaste ding in ons lewe wat ons wil wees. Ek dink ons vrees dit, Here. Maar sal U ons losmaak van hierdie vrees? Om ondergeskik aan mekaar te wees, uit ontzag vir Christus. Help ons om Christus se voorbeeld te volg, Here. Hy het dit so goed gedoen. Hy het dit so perfek gedoen. Ons kan maar net daaraan vasklou. Maak dit vir ons moontlik. Deur die lig wat die Heilige Gees in ons lewens inbring en die vermoë wat ons daardeur van hom af kry. Ons vra U genade daarvoor. Amen.